Moenie die woord erediens misloop nie. Sondagoggende om 11:00 op SABC2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724. Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by ons oordenking tyd saam. Ons kyk na hoe lyk 'n totaal toegewyde geesvervulde volgeling van Jesus. Ons het gedink, kom ons gaan werk bietjie met die vrug van die gees. Ek bedoel, as jy vol van die gees is, het jy ook die vrug van die gees in jou lewe. Miskien onthou jy het, Galasiërs 5, nee, wat sê, die wat vol is van die gees, vrug van die gees is, geliefde, blydskap, vreugde, lankmoedigheid, selfbeheersing, daai woorde. Ons gaan een vir een woord vat en so weeklank net met daai woord speel. So die vrug van die gees is liefde. Kom ons begin met die woord liefde vandag. 1 Johannes 4 vers 7 sê, geliefdes, laat ons mekaar aanhou lief hê, want volmaakte liefde is wat God is van God afkomstig. Elkeen wat so lief het, is uit God gebore en ken God persoonlik. Die skrif, die belangrikheid van laat ons mekaar lief het. En dan vir my hierdie skrif is, waar kom liefde vandaan? Liefde is nie die emosie nie, liefde is nie die Hollywood gevoel nie, liefde is nie skuldgevoel ek het en jy het nie. Wat is liefde? Hy sê, liefde kom van God af en dat ons God ken. Hierdeur sê ek nie dat nie Christene of nie gelowiges nie kan lief hê nie, want ek dink God is groter as net my klein wereldjie van sê Christenskap of godsdienst of Bybel. Maar liefde begin by God. En as jy al is het 'n ongelowige sien, iemand rarig lief het, daai inspirasie kom van God uit, want God is liefde. En daai persoon, ongelowig of nie, hy ken 'n stukkie van God. Hier is my en jou uitdaging. Ek en jy wat sê ons ken God, ons ken Jesus, ons ken die kruisdood, ons ken die opstanding, ons ken die hemelvaart, ons ken Pinkster, ons is volgelinge van Jesus. Hoeveel te meer moet die kerk se liefde die wêreld skok. As mense iets van liefde wil weet, moet hulle dit by my en jou kom leer. En ek voel skuldig, ek dink nie ek is altyd daar nie. Ek dink nie ek is altyd daai getuie van Christus goddelike liefde nie. Hy sê, as ons mekaar lief het, dan wys dit vir mense, ons ken God. Hier is my en jou gebed vir die dag. Here, help my om regtig u liefde uit te leef na buite toe. Laat u liefde my hart vol maak, dat die kennis van u my hart vol maak en dat ek my naaste sal lief hê. Kom ons bid dit saam. Hemelse Vader, die antwoord vir ons wêreld is liefde. God is liefde, u is liefde. En ons ken u, ons ken die Seun Jesus, ons ken die Heilige Gees. Liefde is binne in ons. Here, help ons om dit uit te dra, uit te leef op 'n praktiese manier. Help ons om lief te hê soos U lief het. Dankie daarvoor in Jesus naam. Amen. Goed gaan, sien jou weer.